De arm houtkapper het hard gewerk, sy familie was afhankelijk van sy daaglikse verdienste. Eens 'n ketemiddag het sy ou ysterbuil uit sy greep gegly en in die diep, kokende rivier verdwyn. Hy het uitgeroep, "O nee, my familie sal onderlei sonder my buil." Sy hart het in wanhoop gesak, sy hoop het vinnig vervaag. Skielik het 'n skitterende figuur uit die water opgekom. Dit was 'n vriendelike riviergees, wat 'n blink goue buil vasgehou het. "Is dit die buil, goeie meneer?" het die gees gevra, haar stem soos vloeiende water. Die houtkapper het ferm sy kop geskud. "Nee, vriendelike gees, myne was gewone yster, nie goud nie." Die gees het verdwyn en weer verskyn, nou met 'n blink silverbuil. Miskien is hierdie sin, die houtkapper, hoewel honger en desperaat, het eerlik geantwoord, "Nee, dit is ook nie myne nie." Sy maag het geknor, maar sy integriteit het sterk gebly. 'n derde keer het die gees verskyn, hierdie keer met die houtkapper se ou, verslete ysterbuil. "Is dit? Die houtkapper se gesig het dadelik verlig. "Ja, dit is my buil, presies dit." Hy was so verlig dat hy amper van vreugde gehuil het. Die riviergees het hartlik geglimlag. "As gevolg van die eerlikheid, beloon ek u." Die gees het hom toe nie net sy ysterbuil gegee nie, maar ook die goue en silverbuile. Die houtkapper het terug huis toe gegaan, sy hart vol dankbaarheid en onverwagte rykdom. Toe 'n gierige buurman die verhaal gehoor het hy na die rivier gehardloop. Hy het sy eie buil ingegooi en voorgegee dat hy hard huil, in die hoop op 'n soortgelyke beloning. Die gees het verskyn en 'n goue buil aangebied. Die gierige man het dadelik beweer, "Ja, dit is myne. Dit is alles myne," maar die gees het dadelik verdwyn en die gierige man sonder enige buil gelos. Integriteit, om eerlikheid te kies self wanneer dit moeilik is, bring altyd die beste belonings op die ou end. As die houtkapper se reis jou geïnspireer het, teken dan in op Afrikaans repo vir meer legendariese stories. Like as jy vandag hierdie les sal toepas, en lewer kommentaar oor watter bekende storie ons volgende moet deel.